Het jy jammer gevoel, mami? Hoe was jy rit? Hoe het jy gegaan? Hoe voel jy? Nee, baie goed gegaan. Ek het... Voel jy sterk nie? Ek is baie sterk, eintlik. Dis jy nou jou hoeveelste... My 40ste... Jou 40ste rit? 40ste rit wat ek nou gery het. 32ste een wat ek nou klaargemaak het. En wat verder, die rit was vir my baie goed. Die perd lekker. Perd is wonderlik. En op die stadium kan ek nou nie praat nie. Baie goed, mami, baie.